Hoe klink dit nie om 'n aanlyn besigheid te hê waar jy in dollars verdien en nie in rand nie? As jy my nie ken nie, ek is Malzain en ek het 'n tydjie gelede 'n werk gehad. Dit was nie 'n permanente werk gewees nie en ek het nie die werk gehad om opleiding te ontvang. Maar ek het toe gesien dat ek 'n aanlyn besigheid kan hê waar ek in dollars kan verdien. En weet jy wat? Ek werk net 2 ure wat ek opdeel van 15 minute hier, 20 minute daar, 30 minute daar en die res van die tyd kan ek doen wat ek wil. Ek het net 5 stappe wat ek elke dag moet volg. En ek het payment gateways op my webwerf, wat beteken iemand kan direk in my bankrekening vir my geld inbetaal. Met een $600 transaksie het ek al klaar soos R10 000 in my bankrekening. Met twee $600 transaksies is dit R20 000 in een dag. En weet jy wat? Jy kry daaglikse betaling. Jy kan daaglikse inkomste verdien. Sit vir my info in die comments as jy meer wil weet dat jy ook 'n aanlyn besigheid kan begin waar jy in dollars kan verdien en nie eers baie hoef in te sit nie.